Ons praat vandag bietjie oor boelies en ons praat bietjie oor die outsiders en ons praat oor die insiders. Ek het nou 'n coaching sessie gehad met een van ons coaching vriendinne wat al 'n lang tyd met my coaching doen en sy gaan vanaand wees by die mindset nommer 53 wat ons aanbied op Google Meet en net coaching vriende het toegang tot dit. En dit is baie spesiaal, want daar is net geselekteerde mense wat daar kan wees. Nou, wie doen coaching? Watter tipe mens steek sy hand op vir coaching? En dit is wat ons vir mekaar moet sê. En kom ek sê vir jou watter tipe mens steek sy hand op vir coaching. Is iemand wat in die eerste plek sy eie gesondheid wil uitsorteer en wat dalk al self probeer het om karnivoor te doen en dalk nie so suksesvol met dit was nie. Dis iemand wat verantwoordelikheid aanvaar, maar ook nederig genoeg is om te sê hy of sy het hulp nodig. So as jy deel wil word van daardie tipe coaching vriende, dan kan jy coaching met my doen en jy kan hierdie coaching vriende ontmoet. Maar ek sê vir hierdie coaching vriendin dat ons is 'n baie geselekteerde groep mense. Ons is 'n baie eksklusiewe groep mense en 'n baie spesiale groep mense. Daar is hoë kwaliteit mense by daardie coaching platform. En soos jy nou hoor, het ons dit al 53 keer aangebied. Dit het herhaal. So met ander woorde, 53 maal 2. So is 106 mindset bootcamps. Ons bied ook die naweek, bied ons nie die naweek, die volgende naweek bied ons mindset recap 18 aan. So daar's 18 mindset recaps wat ons al aangebied het. So, wat beteken dit? Mindset recaps is 'n gewone mindset bootcamp wat op 'n Sondag plaasvind, maar dit is so gewild dat mense, die mindset gedeelte is so gewild dat hulle gevra het hulle wil op 'n Sondag ook 'n mindset hê. Alhoewel ons eintlik net op Donderdag mindset het, soos vanaand 6uur. Nou, hoekom is mindset bootcamps so belangrik? Mindset bootcamps is so effektief omdat dit vir jou aanspreeklikheid gee. Wanneer jy jou getuienis daar vertel en jy vertel hoe dit met jou gaan, ook die moeilike dele, dan bemoedig jy ander mense, maar jy kry ook perspektief. Jy kry bemoediging. Kom ons sê jy beleef bietjie 'n stilstand in jou gewig of jy beleef dalk bietjie cravings of so en jy noem dit dalk daar by die bootcamp, dan gaan jy baie bemoediging kry omdat daar baie coaching vriende is wat al verder af is in die paadjie met die coaching en dan al deurbrake gekry het in daardie verband. Ons het coaching vriende wat al 4 en 'n half jaar op die karnivoor en ketovore coaching is. En jy kan met hulle praat op hierdie bootcamps en jy het dan toegang tot hulle. Ons kan ook telefoonnommers beskikbaar maak wanneer die coaching vriende met mekaar wil kontak maak, met hulle toestemming. So ek vra iemand of hy sy nommer wil gee vir iemand as iemand dit vra en dan stuur ek daai nommer dan met toestemming aan. Is dieselfde met voor en na foto's wat mense met my deel, wat julle so van tyd tot tyd sien op die sosiale media. Ek deel dit uitsluitlik met die coaching vriende se toestemming. En dit is hoe dit moet wees. So dankie vir almal wat al hulle voor en na foto's al vir my gestuur het. En dit is 'n groot voorreg vir my om daar dit te mag deel met toestemming en jy verander mense se lewens daardeur, want jy beïnvloed hulle positief. So wat is die missie van die Carnivore en Ketovore coaching groep? Ek het gister 'n paar video's daaroor gemaak en ek het gesê dat ons missie is om die boodskap van karnivoor aan te hou verkondig, soos ons dit al vir die laaste 7 jaar doen. En ons sal nie ophou nie. Ons kry baie teestand. Maar ons kry ook baie ondersteuning. En gelukkig kom die mediese professie kom aan boord. Soos ek sê, ons het dokters wat by ons coaching doen en dit is goed. Ek het nou juis weer Sondag 'n coaching afspraak met een van ons karnivoor coaching vriende wat 'n mediese dokter is. En dit is lekker om sulke mense aan boord te hê. Ons het ook ander kundige mense wat op die coaching platform is wat baie belese is. Een van ons coaching vriendinne is 'n dierkundige en sy is tans besig met haar doktorsgraad. So wanneer ons oor biologiese goed praat, wanneer ons die opvoedkundige bootcamps doen, soos byvoorbeeld nou met die swangerskap bootcamp, het ons coaching vriendin ook haar inspraak daar gelewer. En dit is wonderlik om dit so te hê. Dit is 'n groot voorreg vir ons om kundige mense daar te hê. Daar's ook verskeie mediese susters wat coaching saam doen. Doodgewone mense wat hulle gesondheid wil uitsorteer en hulle doen coaching al baie lank met my. En dit is lekker om hulle by die bootcamps te hê en hulle gaan ook vanaand daar wees by hierdie mindset nommer 53. So WhatsApp my, doen carnivore keto word coaching met my en ek gaan nou-nou hierdie is nou brisket vet, carnivore brisket vet patties wat jy by Rapella Meat Traders kan kry. En dit is R99, 99 per kilogram. Die regte vetpersentasie in. En ek gaan ook nou hierdie rump steaks ophang om biltong te maak. En ja, dit is nogal lekker. Hierdie carnivore brisket vet patties het nie enige ander vet in as brisket vet nie. Rapella Meat Traders lewer af in Pretoria en Johannesburg, Kempton, Marble Hall, Groblersdal, Warmbad, Naboom Nylstroom. Lewer af in Vaalwater, in Witbank, Middelburg en Mpumalanga. Lewer ook af in Tzaneen, in Groblersdal, Marble Hall en Brits en Germiston en Alberton. WhatsApp my, dan doen ek en jy carnivore keto word coaching as verskillende pakkette en dan kan jy deel word van die coaching vriende en dan sorteer jy jou gesondheid uit. Moenie wag totdat dit te laat is nie. Baie mense wag totdat dit te laat is en dit is nie sinvol om dit te doen nie. Baie mense wag tot dit amper te laat is. En dit is eintlik beter om voortydig dinge uit te sorteer. So jy kan jou gesondheid verbeter as jy die carnivore dieet reg doen. WhatsApp my, dan praat ons daaroor en dan gee ek vir jou die details van hoe die coaching werk en hoe jy watter opsies jy kan kies.